Jesus, groot bo almal, sterke verlosser, magtige Heer en Heiland, Immanuel, God is met ons, reddende levende woord. Jesus, groot bo almal, sterke verlosser, machtige Heer en Heiland, Immanuel, God is met ons, reddende Heere, levende woord. Loof om met die tromme, loof om met die hand, loof om met die klinkende symbole, alles wat asem het, loof, loof die Heer, alles wat asem het, loof, loof die Heer. Prys om met jou stemme, prys om uit die hart, prys om in die hemel en alles wat asem het, loof, loof die Heer. Alles wat asem het, loof, loof die Heer. Ek roem U naam, ek wil graag sing, ek wil U en liefde by U Heer. Ek wil voor U almag buig, met my hele hart getuig, van U groot ontferming, genade vir 'n sterfling. Ja, daar is geen einde aan U liefde nie. My diepste nood bring ek voor U, ek bid tot U, ek vra U Heer, sien my toch raak, genees my grootste siel. Met my hele hart getuig, van die groot ontferming, genade vir 'n sterfling, ja daar is geen einde aan U liefde nie. Liewe gemeente en vriende, hartlik goeiemôre en baie baie welkom. Dis 'n voorreg om saam met u hier te kan wees. Ek vra sommer by voorbaat verskoning vir ons lidmate wat gebruiklik op die galery sit. Dis julle moet die dominee met 'n klip of twee gooi. Verlede week was ons maar min gewees, uil gesaai. Toe het ek nog daar bo gestaan, dan voel dit of mens nog so 'n bietjie verder af van die mense af weg is. So vir die eenvoudige rede om hieronder te kan staan en dat almal my kan sien, het ons die galery gesluit en daar in die saal kan hulle my darm hopelik duidelik sien en duidelik hoor.
Dit is sommer net een praktische reëling vir die vakantie, terwijl het so'n bietjie koud is. En dan, lieve vrienden, het jy ook gesien, ons het die skerm hier achter ons voor die preekstoel. Ons wil graag jy terugvoer hoor ook. Ons het sommer so van die begin van die jaar af, het ons so amper een nieuwe vorm van kerkraadsvergadering wat ons hou, as ons kerkraadsvergadering hou, daar is altyd die ambtelike wat daar sal wees. Maar dan het ons ook so tweede been in die kerkraadsvergadering waar ons as kerkraad sommer 'n bietjie saam droom. En nou bedoel ek nie ons slaap in die kerkraadsvergadering nie. Ons dink sommer net graag saam ook oor ons gemeente en die pad vorentoe. En so daar is 'n paar dinge wat die kerkraad hulle harte ook oor uitgespreek het. Soos onder andere dat die dankoffers weer opgeneem word. Nou weet ek nie waar is Johan Hendriks of waar is Hardes nie, ek weet nie wat het hulle besluit nie, gaan ons dit opneem of word by die deur opgeneem? Nou weer die kerkraad nie. Dis die kerkraad wat het besluit het, want ons het aanvankelijk gedink, ons wil dit in die vakanties, hulle het nou vanmorgen gesê, hulle sal nou vir my sê, en dan sal hulle vir my wys, so ek mors die tyd al net so vir een oomblik langer, oom Ben het oom antwoord daar, gaan het in die bank, maar dan moet hulle kom, want het moet opgeneem word. Ons is by die bulletin, want ons het gedink, as ons dan die bulletin doen, of as ek so paar afkondigings uitlig, dan gaan ons die offergawes weer opneem. So vriende, die offergawes word nou deesdae voor die erediens opgeneem, sodat ons dalk preek die dominee nie so goed en dan is die offergawe kleiner. Nou weet julle nie hoe die dominee gaan preek nie, so ons hoop die offergawe is bietjie hoor. Ek het ook een ander ding vergeet vir ons jonger lidmate wat graag van die Zapper platform gebruik maak, so vergewe my dat daai kode nie op die skerm is nie, want ek weet ons het ook verskeie digitale forme van collectes wat opgeneem kan word. Dit sal ook baie, of in die toekomst, sal ons dit ook weer opzet. So vriende, as die skerm vir jy werk, jy wat by die huis is, dis eintlik met die hart en die gedachte wat ook van lidmate en kerkraadslede wat Pinkster online ingeskakel het, wat gesê het, maar dit het goed gewerk. Ek dink net so 'n bietjie die lig gaan ons dalk 'n bietjie pla, maar kom ons toets dit en ons kyk of het werk. Die e-bulletin wat uitgegaan het, was die laaste e-bulletin vir die tweede kwartaal. Daar sal dan nou eers in die begin van die derde kwartaal, dis hier by die 21ste juli, sal die volgende e-bulletin dan uitgaan, maar daar is 'n paar sake wat ek net sommer uitlig op die e-bulletin. By die voorbidding het ons ook kennis geneem sedert die e-bulletin uitgegaan het, en ek lees sommer die name wat bygekom het, is oom Jan en Tanelina van Tonder, wat ons van kennis geneem het, wat beide gehospitaliseer is. Oom Jan is nou hier in M-care, en Tanelina is in Johannesburg in 'n hospitaal, so dis vir hulle beide is dit sleg, dat hulle is uit mekaar uit en beide van hulle is in die hospitaal, so ons vra asseblief die voorbidding daar. Ons het kennis geneem van Tannie Kokkie Buitel, wat die 26ste ingaan vir 'n knievervanging. En dan het ons kennis geneem van Liesel Kerstyn, dit is oom Karel Tannie Annemarie Kerstyn se dogter, sy is in die hospitaal. Ons het ook kennis geneem van Francisca Eys, wat in die hospitaal is met breinvliesontsteking. En dan het ons, liewe vriende, hulle was nou nie amptelik lidmate nie, maar hulle was vir 'n groot deel hier gewees, en hulle ouers was hier gewees, Leonie de Brito, Tannie Leonie, wat die dogter was van prof Elisabeth. Sy het ook baie lank 'n stryd gevoer teen kanker, en ons het ook kennis geneem van haar afsterwe in die afgelope tyd. En dan weer vir Marlies, Paula's suster, wat ook gediagnoseer is, ons dink ook daar aan hulle. Dis nogal 'n rowwe tyd waar baie van ons lidmate gehospitaliseer is, dis 'n rowwe tyd waar baie van ons lidmate siek is, en baie van hulle herstel en sterk goed aan thuis, maar dan is daar nog van ons lidmate wat in die hospitaal is, soos u dan ook op die voorbring sien, en ek vraag dat ons asseblief as gemeente net saam vir daar die lidmate bid, ook in hierdie tyd van swaar en beproeving en seer. Dan, liewe vriende, is daar
die sop bottels van diens van barmhartigheid, die sop mengsels. Ons wil graag daar die project afsluit vandag, maar as u nog een bottel of twee by die huis het, wat nog niet terug is nie, is u welkom om het vir ons in die week te bring. Ons sal sorg dat het dan by diens van barmhartigheid uitkom. Ons wil ook geluk sê vir 'n paar van ons lidmate, so u sal ook op die bulletin gesien het, al die name van die verjaarsdag in die vakantietijd is geplaas, maar hier is die volgende lidmate, William van der Merwe, wat dan vandag verjaar, Marleen Nel, wat morgen verjaar, dan die Liria Brugman en Magda Stein, wat die 27ste verjaar, as hy hier is in die verjaar, dan vraag ons dat hy sal opstaan, asseblief, Lea Estreisen verjaar, en die 29ste Marsant Labeskag nie. As die besoekers is volgend, wat ook verjaar in die komende week, dan sê ons vir jy geluk. Daar is geen chocolade wat lyk my uitgedeel word volgend. Nee. Wie wil graag verjaar in die week? Baie, baie geluk. Ons gebed is dat het een geseënde en een voorspoedige nuwe lewensjaar wees, waarin jy die nabyheid van die Here sal beleef en ervaar en tastbaar ook hom sal hoor en ken. Gemeente en vriende, ons gaan die Here aanroep met die toetredelied wat lied 442 is. Ons gaan het sommer so sit en doen en dan sing ons die eerste twee verse daarvan en dan gaan ek vir ons voor met 'n fotum en 'n seëngroet. Gees van God wat in my woon, breek die woord vir my. Gees van God wat in my woon, kom en heilig my. Troos my. Van God wat levend maak, vul my meer en meer. Gees van God wat levend maak, voer my tot u eer. Troos my. Al die engele het rondom die troon, die ouderlinge en die vier lewende wesens gestaan. Hulle het toe voor die troon gekniel met hulle gesigte na die grond toe en het God aanbid en gesê, Amen, die lof en die heerlikheid, die wysheid, die dank en die eer, die mag en die sterkte behoort aan God tot in alle ewigheid. Amen. Lieve vriende, dit is vir my ook vir oggend te voorreg om vir u te sê, die Here groet jou en geef jou sy genade en sy vrede in die naam van die Vader en in die naam van die Seun, Jesus Christus, wat gestalte vind deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Ek nooi uit ons antwoord nadat die Here ons so gegroet het, is met lied 456,
en ook lied 471, soos dit op die skerm dan vir ons gewys word. Ons doen het staande, kom ons loof die Here se naam met hierdie liedere. Skepping, loof die Heer, verhef die stem om hom te eer. Kom en prijs hom, halleluja, die aarde op sy vaste baan, die wolke en die silver. Kom en loof hom, kom en prijs hom, halleluja, halleluja, halleluja. Hy is ons God wat alles draag, en niemand ooit bystand vraag. Kom en prijs hom, halleluja, sy krag en droefheid krag en leef, sal niemand ooit na aarde meet. Kom en
Ons gaan saam lees uit Johannes, die Johannes Evangelie daarvan, of hoofdstuk 1 en 2, ons lees Johannes 1, en hoewel het op die scherm in die boodskap uitgegaan het, net Johannes 1, het ek dit nou by nabaat gedink dat ons nog so'n stukje verder gaan lees, dat ons het deel daarvan uit Johannes 2 ook lees. Die tekst gaan op die scherm wees, en terwijl jy so bykie rondblaai in die Bybel, het ek net gedink, na aanleiding van een video, sommer op sociale media, wat ek die afgelopen week gesien het, is het nodig om net die volgende opmerking te maak. Hier lê hy nou, want ons gaan net nou bykie meer oor hom ook gesels. Maar hierdie, liewe vriende, is nie Bybel nie. En hierdie sal nie ons Bybel kan vervang nie. Hierdie boek waar in ons rondblaai nie. Ja, dankie vir technologie, en dankie dat as ons vinnig die Bybel dalk nodig het, kan ons selfoon naderhaak en kan ons selfoon gebruik. Maar dit maak ons op 'n manier lui om met God se woord te werk. En dominees is ook skuldig, want sedert COVID het ons net nie opgehou, het ons Manus Visagie net nie opgehou om die teks op die skerm te sit nie. So, dit is gemakkelijk, ons kom eredienst toe en ons los hom met die Bybel ook by die huis. En ons lees die tekst op die skerm, want het gaan vir ons daar gewys word. En verlede week het ons bykie baie meer gelees as net die paar verse wat ons gewoonlik lees. En daarom was die tekst toen nie op die skerm gewees nie. Ek kom ook achter by ons jong mense, dit is moeilik, hulle weet nie meer of is Genesis voor in die Bybel of achter in die Bybel nie. Die hoeveelste boek is Matteus dan nou eintlik van die Bybel nie. Of dat die Bybel op manier in twee dele gedeel word, een Oude Testament en een Nuwe Testament, ons weet nie meer hoe werk dit nie. Dalk weet ons nog hoe werk het, omdat ons groot geword het daarmee, en ons leef in een generasie wat nie so seer daarmee groot word mee nie. So ek vraag sommer, al is die tekst op die skerm, en liewe vriende, jy wat online inskakel by die huis ook, al is die tekst op die skerm, maak die Bybel oop voor jy, en lees saam daar. Iets gaan jou oog opval, jy gaan dalk een merkie wil maak, iewers, wanneer ons daaruit lees. So, maar Johannes 1 en 2, dit is van my hart af, ons gaan by Johannes 1 en 2 vir oggend stilstaan, en soos die vorige paar weke, vind die prediking en die skriflesing vervlecht plaas, kom ons gebruik een oomblik en word ons saam stil voor die Here. Here, wat 'n voorreg is dit, as ons vir oggend so saam in u huis kan wees, dat ons die nabyheid van u kan beleef en ervaar deur die Gees wat saam met ons is, wat saam met ons hier aanbid, wat hier die ruimte as te ware heilig verklaar. Want is hier, Here, waar u ook met elkeen van ons kom praat. Dit beteken nie, u praat met ons nie in die alledaagse gang van elke dagse lewe nie. Maar dit is hier die ruimte, een keer een week, waar ons bykie die tyd kan uitkoop om saam as een gemeenskap van gelowiges rondom u woord te vergader. Om u woord te kan oopslaan en daaruit te kan lees. Om te kan hoor wat u vir ons wil sê, om met een stukkie afwagting te kan leef. Here, dis groter as wat ons kan begryp. Ja, dit is in hierdie ruimte waar jy ons harte kom stil en kom rustig maak van die gejaagdheid van 'n afgelope week. Dit is hier waar jy ons kom ontmoet, nes ons is. Ons hoef nie hiervoor te gee nie, want jy ken ons in elk geval al reeds. Dankie daarvoor. Dankie vir die voorreg wat ons het, om so saam te kan wees. Ja, Here, dis so dikwels wat ons baie ander dinge bo hierdie tyd en geleentheid stel, dalk noodgeval of dinge buite ons beheer omstandighede. Maar dis wanneer ons so saam kan wees, wat ons eintlik die horlosie net vir 'n oomblik wil laat stilstaan,
Want ek dink nie ons gedagtes en ons verstand en ons verstaan is groot genoeg om te begryp en te dink, nou kom U aan die woord. En nou kom U met ons praat. Ag Heer, dat ons hierdie tyd sal uitkoop, Here. En dat ons U sal toelaat om inspraak te lewer in ons lewens. Kom praat, want ons wil graag luister aan Jesus se naam. Amen. Liewe gemeente en vriende, in hierdie reis waarmee ons besig is, is daar iets wat ons nie kan mis nie. Iets wat ons al dalk in die vorige adresse na of wat aan die vorige adresse na vore gekom het, maar ook weer 'n keer veral in die vierde adres, God se vierde adres beklemtoon word, en dit is dat God nooit een enkele oomblik sy skepping alleen gelaat het nie. Het ons al so daaroor gedink? Dus van die begin af, van Genesis af, daai eerste verse waarby hierdie reeks ook dan nou begin het, van daar af, toe God die mens gemaak het en die hemel en die aarde gemaak het, het God dit gekies om op verskeie maniere, in verskeie plekke, by verskeie geleenthede, die mens nooit alleen te laat nie en ook by die mens sy tuiste te maak. God het nie nadat hy die hemel en aarde geskaap het, teruggekeer na die plek waar hy hoort nie. Sy hemelse tuiste nie. Ons lees daarvan in die einde van die evangelies as Jesus Christus hemel toe opvaar, en ek dink daar was dalk 'n oomblik van 10 dae. Maar van die begin van tyd af en van die begin van die skepping af het God konstant gekies om van die begin van sy skepping af deurgaans 'n plek te maak waar hy by die skepping is in verskeie adresse. Verder in hierdie reis in God se adresse het hierdie reis 'n paar gedagtes ten doel. En dit is om God as Gees, een van hulle, om God as Gees se teenwoordigheid uit te lig reeds van die begin af. Verder het dit ook die doel om iets van God se onveranderlikheid uit te wys, naamlik dat het God is, en jy kan dit ook nou lees van Genesis af tot by Openbaring, dat het God is wat altyd die initiatief neem, wat altyd eerste die initiatief neem. Dis God wat die verbond sluit, nie die mens wat na die Here toe kom en sê, Here, kan ons die transaksie aangaan nie? Of Here, kan ons net 'n bietjie praat? Dis God wat die verbond sluit. Dis God wat red by meer as een geleentheid. Dis God wat help, en is God wat getrou is. Maar dan is daar ook in hierdie reis en reeks van God se adresse 'n stuk onveranderlikheid by die mens, en ek wil hierdie eintlik nie sê nie. Want is vir my op 'n manier sleg, want hier sit ons en ons is ook mens. En die onveranderlikheid by die mens is om konstant die swakste en die slegste keuses en besluite te maak. Ook regdeur van die begin af, van Genesis af, tot in ons dag en tyd vandag. Daar is 'n stuk konstantheid, 'n stuk kontinuïteit, onveranderlikheid by ons as mens om die verkeerde keuses en besluite te maak. Die verdere rede vir hierdie reeks, liewe gemeente en vriende, is om uiteindelik vir ons te kom verduidelik en te kom vir ons vertel, hierdie is nie die norm nie. Die swak keuses en die swak besluite van ons as mens hoef nie die norm te wees nie.
Ons hoef nie aanhoudend die verkeerde besluite te neem nie. Ons hoef nie aanhoudend vir die verkeerde te kies nie. Daar is vir ons een stuk vryheid gegee en ons is vrygemaak van die verkeerde en ons is vrygemaak van die sonde sodat ons die regte kan kies. En ek wil het amper waag om te sê, vir een keer sal het goed wees as ons die onveranderlikheid van die mens kan breek. En as ons vir een keer een ander keuse en een ander besluit in ons leven kan maak, een rechte keuse en een rechte besluit, en nou sê ek nie al die besluite wat ons neem in die leven is verkeerd nie, maar kom ons denk net verder so bykie verder sal. Hy sien die ander probleem is, en ek maak gauw een veralgemening, en ek hoop ek sal een paar koppe sien wat knik, so help my net, want as die koppe nie knik nie, dan sal ek net vinnig hierdie preek moet herskryf. Ek maak een aanname dat niemand van ons is regtig so mal oor verandering nie. Oké, okay, nou, dis nou hier waar julle die kloppe moet knik. So of so. Niemand van ons hou regtig van verandering nie, as ons nou eerlijk met onszelf moet wees. Al het ons daar die gesegde wat sê, en skies vir my Engels, a change is as good as a holiday, nee. Bluf ons onszelf met daar die gesegde, want ons hou nie regtig van verandering nie. Moenie kom torring aan dinge wat werk nie. Moenie kom krap waar het nie juk nie. Dis ook mos daai Afrikaanse gesegdes wat ons baie goed ken. Want as een ding eers begin verander, dan is ons as mens nogal geneig om kriewelrig te raak. Of dalk is het net in die kerk. As die dinge in die kerk begin verander, dan raak ons kriewelrig. Wat van die plekke en die ruimtes in ons lewens waar ons nie so baie seggenskap het nie? Waar ons maar net moet aanvaar as die dinge verander. Ek lees aan die dag een deel wat sê, die kerk, en dalk by name die enige kerk, is die instantie en die plek wat sedert 1994 'n staat van homeostase gehandhaaf het en so onveranderlik as moontlik probeer voortleef het. Ek dink dis die probleem. Wat van die plekke en die ruimtes in ons leven, waarby ons nie soveel seggenskap het nie, waar die dinge maar verander en ons moet maar daarby inval, of ons daarvan hou of nie. En dis hoekom hierdie, ek wil vanoggend nie noodwendig oor 'n selfoon preek nie, maar ek wil my selfoon gebruik as voorbeeld. En allemaal van julle het mos een selfoon, en hy is hier so, so haal hem uit. As hy nie hier is nie, dan is jy een goeie getrouwe erediens bijwoner. As hy hier is, moet jy hem uithaal. Dankie, ja, dankie Johan, dankie. Kan julle hierdie ding goed werk? Maar hy moet mos nou... Hy moet slim kan wees. Dit moet nie daai een wees wat Noag op die ark gebruik het nie. Hierdie een moet slim kan wees en hy moet al slimmer en slimmer en slimmer raak. Want die lewe vertel vir ons, na 2 jaar moet jy opgradeer, want dan is hy oud. Ons is besig met die gedagte van verandering, liewe gemeente. Ek verduidelik gou, hierdie selfoon wat... een reuse stuk verandering op sigself in ons leven is, en dalk hierdie ding waarmee ek op hierdie stadium vanoggend staan en preek. Gebruik ons, en is ons makkelijk om te gebruik, vir sommige dalk makkeliker as verander. Maar die nieuwe selfone, en hierdie selfone is so gemaak, dat het werk met 'n klomp programmetjies. En daai programmetjies sal ons, as ons die slim Afrikaanse woord gebruik, sommer toepassings noem, of ons die Engelse woord gebruik, en noem ons het 'n klomp apps. En ironies genoeg, is dat hierdie selfoon,
hierdie selfoon, wat 'n selfoon is, wat sy primêre taak is om die wêreld te verbind van een persoon na ander persoon toe te kan bel. Hierdie selfoon het deesdae 'n programmetjie nodig om te kan funksioneer as 'n telefoon. En as daai programmetjie nie op is nie, dan kan jy nie bel nie. En nou dink ek, hier sit dalk 'n klompie van u wat dink, "Ai, tog. Waar was die dae wat ons net die slinger kon draai?" En dan het ons met iemand anders gepraat en iemand anders het vir ons die oproep verbind. In elk geval, soos jy toepassings nodig het om 'n oproep te kan maak op 'n selfoon, so het ons ander toepassings nodig om met mekaar te kan kommunikeer. Of het nou 'n banktoepassing is waarop jy jou banksake kan doen, en of het WhatsApp is, ek dink dis die bekendste vir almal. Maar het jy al een van daardie toepassings oopgemaak? En dan is die boodskap, jy moet eers hierdie toepassing opgradeer voordat jy hom verder kan gebruik. Het dit dan met jy gebeur? Ag, wonderlik. Ek hoef nie, tot so ver hoef ek nog nie oor te skryf nie. En dan, wat doen ons? Dan gaan ons in, en ons gradeer die toepassing op. Hoekom? Want ek wil die toepassing gebruik. Want as ek kan nou besluit, nee, ek gaan nie die toepassing gebruik nie, so ek gaan hom nie opgradeer nie, en dan kan ek verder nie, later of later van tyd, nie met mense kommunikeer nie, want hy is, oeg, nou moet ek vinnig in die Afrikaanse woord dink, outdated. Uitgedateer, prachtig, dankie. Ek toets julle net. Nou klink het amper as ek vir julle les gee oor slimfone, kom maak het draai na die tyd vir les 2, nee ek spot. En dis nie wat ek regtig vir oggend wil doen nie, die punt waarby ek wil uitkom, lieve vriende, al het hierdie toepassings wat ons op ons selfoon gebruik, konstante opgradering nodig, sodat dit kan optimaal funksioneer, is daar bepaalde veranderings in ons lewe wat onvermydelik is. Dis nie lekker nie. Dis onvermydelik. Daar is 'n paar aanpassings wat jy in jou lewe moet maak wat onvermydelik is. En nou moet jy my verskoon asseblief. Ek gaan nou die tegnologiese taal gebruik, so dit gaan Engels wees, maar ek seker daarvan as ons na nuwe woordeboeke vandag gaan kyk, gaan dit al opgeneem wees in die woordeboek. Want dit het ook al gebeur dat ons 'n paar updates in ons lewe moet maak. En ek dink die grootste update, as ek dit vanoggend sou kon 'n lyn kon trek, is as ons saam lees in 1 Johannes 1 vers 29. Die volgende dag sien Johannes vir Jesus na hom toe kom en hy sê toe, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Dis hy wat ek bedoel het toe ek gesê het, na my kom daar 'n man wat my voor is, want hy was voor my reeds daar. Ek het self ook nie geweet wie hy is nie. Maar ek het gekom en ek doop met water sodat hy aan Israel bekend gestel kan word. Verder het Johannes getuig, ek het duidelik die Gees soos 'n duif uit die hemel sien kom en hy het op hom gebly, weer keer die Gees se teenwoordigheid. Ek het self ook nie geweet wie hy is nie, maar God wat my gestuur het om met water te doop het vir my gesê, die een op wie jy die Gees sien kom en bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. Johannes sê, ek het dit self gesien en daarom getuig ek, hy is die Seun van God. En in aansluiting by verlede week, liewe vriende, lees ons dan so 'n stukkie verder. As jy omblaai na Johannes 2 toe. Die vorige 3 evangelies, Matteus, Markus en Lukas, plaas hierdie gedeelte van Johannes 2 vers 13 aan die einde van hulle evangelies. En Johannes plaas hierdie
in die begin van sy evangelie, waarschijnlijk omdat, om iets te vertolken, iets te vertellen dat die Jode van die begin af gekant was tegen hierdie goddelike verandering. Dat hulle van die begin af die software update verag het. En ons lees saam vanaf vers 13, die Pasies en die Jode was naby, en Jesus het daarvoor na Jerusalem toe gegaan, en op die tempelterrein het hy die verkopers van beeste, skape en duive gekry, en die geldwisselaars wat daar sit. Hierdie was normaal, want het was Paasfees gewees, so om op daai stadium verkopers van beeste en skape en duive te kry, was normaal, want het was Paasfees gewees, en mense reis dikwels ver, om te kom offer op Paasfees, en dan koop hulle die offerlam, of die offerbul, of die offerduif, daar by die tempel. Maar toe het Jesus met touwtjies een sweep gemaakt en allemaal in die tempel uitgejaag oor die skape, ach ook die skape en die beeste. Die geld van die geldwisselaars het hy op die grond gegooi en hulle tafels omgekeer. Vir die mense wat hy die duive verkoop het, het hy gesê, vat hierdie goed hier weg, moet nie die huis van my vader besigheidsplek maak nie. Toe het sy disciples daarin gedink dat daar geskrywe staan, die liefde vir u huis verteer my. Maar die Jode het hom aangespreek en vir hom gesê, met watter wonderteken kan u vir ons bewys dat u hierdie dinge mag doen? En Jesus het hulle geantwoord, breek hier die tempel af en in 3 dae sal ek hom oprig. Die Jode sê toe, 46 jaar lang is daar aan hierdie tempel gebou, en dit is nou nie die tempel van Salomo van verlede week nie, die derde adres nie, dit is al die tweede tempel. 46 jaar lang is daar aan hierdie tempel gebou, en u sal hom in 3 dae oprig. Met hierdie tempel het Jesus echter sy liggaam bedoel. Later, nadat hy die dood opgewek is, het sy disciples daarin gedink, dat hy het gesê het, en hy het die skrif en die woorde van Jesus geglo. U sien, gemeente en vriende, Jesus Christus koms na hierdie wêreld, Immanuel, God met ons, Godse vierde adres op die aarde, is as de ware God wat aarde te kom, mens word, om een software update te bring. En ek skies as ek met die technologie so'n stukkie verder ploeg. Johannes sê dit baie duidelik in ons tekst, dat Jesus Godse nieuwe aardse perseel is. Letterlik, as ons naar die Grieks gaan kyk, dan staan daar dat Jesus Godse aardse tentwoning is. Die Heere het die Heere Jesus kom tent opslaan tussen die mens. En hierdie keer by Godse vierde adres leer ons van iets van Godse hart en iets van Godse liefde, jou die beste. Of ons leer dit die beste ken hier. En dis ook om hier die adres van Jesus Christus so belangrijk is, of hier die adres as Jesus Christus so belangrijk is, want Jesus is die volle openbaring van God. Ek denk daaraan, Exodus 33, toe Moses vir God gesê het, Here, laat ek u toch net sien. Jesus Christus is die naaste wat ons sal kom. In sy woorde en dade, in Jesus Christus' woorde en dade, leer ons God ken as een God van liefde en een God van ontferming. Ons sien hom as die Here wat wil red, eerder as om te straf. Jesus is regtig, dis nie een gedachte ver buiten ons bereik nie. Jesus is regtig God
bij ons. En in die eredienswerkgroep afgelopen dinsdag het ons mekaar gesê, en dit is ook dalk dominees se skuld, dat daar word baie gemaakt van die goddelike natuur van Jesus, maar ons vergeet dat hy mens was. Dat ons belydenis skrifte sê, daar is twee nature, hy is waarlik God, maar hy is waarlik mens, en dat die menslikheid van Jesus ook iewers gestalte moet vind in ons verwysingsraamwerk en in ons gedagtes. Dat Jesus een mens was, soos die mense het u vanoggend rondom u gekyk, het u al iewers rondom u gekyk en gekyk, hier sit ander mense saam met u in die gebouw, soos hier ander mense saam met u is, so was Jesus een mens gewees, tasbaar. Hy kwaad geword, as hy het gelees, hy was ongelukkig, hy was hartseer, by meer as een geleentheid. En ek dink ons moet vir oomblik ons eie gedagtes net een bietjie daar stop, om dit net in te neem, ook sy menslikheid. Want in Jesus se menslikheid het die sluise van hemelse redding wyd oopgetrek. En in die Heer Jesus is daar vir ons weg gebaan, soos ons van jaar met paasfeest gesê het, een pad gemaakt, waar daar nie voorheen een pad was nie, is daar vir ons toegang, is daar vir ons een deur, na God, die Vader. En deur Jesus, het ons toegang gekry, waar niemand voorheen ooit toegang kon kry. En ek hou van Stefan Joubert se gedagte wat sê, Jesus het gekom en die genade deur van God vir 24 uur lang, vir 7 dae week lang kom oopsluit. En sy ore is dag en nag gespits om ons hulpgeroep te antwoord. Maar nou, vriende, weer een keer, stel die mens nie te leer nie. Want as God deur Jesus Christus sy vierde adres kom betrek, deur die teenwoordigheid van die Heilige Gees, word hy steeds bevraagteken. En weer een keer kom die mens, net soos die mens kon, met daar die onaangename onveranderlikheid, constantheid, continuïteit van tevore. Want, ons het net over mekaar gesê, ons hou nie van verandering nie. En Jesus het verandering kom verkondig. Jesus as sulks was een reuse en is een reuse verandering. En as ek praat van een sagte ware opgradering of een software update in en die persoon en die werke van die Heer Jesus Christus, is dit om vir die mens te kom sê, weet jy, jy hoef nie meer iets te offer nie. Want Jesus Christus was die volmaakte offer. Jy hoef nie meer deur iemand te bid vir vergifnis nie. Want Jesus Christus het die deur vir jou kom oopsluit, het vir jou toegang kom bied, waar daar nooit van tevore toegang was nie. Dit sou mos sinneloos wees om terug te keer en hier die absoluut te ignoreer en dat ons nou vanoggend hier voor bultgebou 'n altaar oprig en dan sê ons gaan nou offer of ons gaan deur iemand bid vir vergifnis. En dis precies wat die jode destijds toegedoen het. Die deur wat Jesus kom oopsluit het, wou hulle kom toemaak het. Met die vraag deur wat gesag, met wat wonderteken kan u vir ons wys dat u hier die gesag het om te doen wat u doen. Hoekom moet God aan ons rekenskap gee?
as hy ons Skepper is. En uiteindelik dink hulle slaag daarin deur die vernietiging van Jesus. Want hierdie verandering wat Jesus kom verkondig het, was absoluut te veel gevra. Dit was te radikaal. En as ons vandag ons eie lewe in retrospek neem en ons kyk na ons eie lewe en ons kyk na ons eie gedagtes en ons kyk na ons eie optrede en ons eie dade. En ons gebruik iets so eenvoudig soos 'n selfoon se opgradering om iets van hierdie boodskap vandag tuis te bring. Dan dink ek is daar 'n paar opgraderings in ons eie lewe wat ons moet maak. En ek dink die groot frustrasie van 'n selfoon is as daai sagte ware opgradering deurkom dan dink jy ag dit gaan nou die laaste een wees. Nee. Daar's konstant mense agter die skerms besig om dit te verbeter. En sodra beter weergawe beskikbaar is, dan kry ek en jy die boodskap jy moet opgradeer. Liewe vriende, ons gaan nie ooit in ons lewe by 'n punt kom in ons geestelike lewe wat ons sê ons is klaar opgegradeer nie. Ek dink daar is konstant daagliks 'n nuwe opgradering beskikbaar. Die vraag is, het jy al opgegradeer in jou geestelike lewe? Kyk op 'n selfoon, moet jy die opgradering eers aflaai en dan moet jy hom installeer. En dis soos ons woensdagoggend in die Bybelstudiegroep amper vir mekaar gesê het oor die klein boekrolletjie van Openbaring 10 wat 'n soet smaak in die mond gee, maar die oomblik as dit gesluk word, dan raak dit bitter. Die opgradering is dalk klaar afgelaai, want dit is hoekom ons hier is. Maar het jy al die opgradering geïnstalleer in jou geestelike lewe? Of, liewe kind van die Here, is ons maar teen verandering. Ons hou mos nie van verandering nie. Dit is nie vir ons lekker nie. Dit kom krap waar dit nie juk nie. Dit kom vra van my iets wat ek nie nou nodig het. Ek dink juis ons almal het dit nodig. En ek wil amper self so ver gaan om te sê, as ons nie bereid is om die opgradering te installeer wat Jesus Christus is in ons lewe nie, as Jesus Christus die opgradering is in jou myn jou geestelike lewe, as ons daardie opgradering nie installeer in ons geestelike lewe nie, dan kan ons nog nie by die volgende adres gaan stilstaan nie. Van die volgende adres, God se vyfde adres, is hierdie keer nie in 'n tent of in 'n tuin of in sy see nie, maar in sy kinders. Is in die lewe en in die harte van gelowiges. Jesus Christus is die opgradering in ons geestelike lewe. En die vrug van die gees is die maatstaf of jy hierdie opgradering al geïnstalleer het in jou lewe. Ek sluit af. Jesus Christus het gekom en God het in hom mens geword en God het in hom sy vierde adres op hierdie aarde betrek. Maar die wêreld, ek en jy, is ook skuldig, het hom gekruisig, al was ons nie self daar nie. Al hou ons nie so baie van opgraderings nie. Is dit nie dalk juis nou tyd vir 'n software update in ons lewens nie, in ons geestelike lewens nie?
Die Heer Jesus Christus het ook gekom vir jou en my. Om ons te reinig van absoluut alles. Van al ons sondes. En ons het geen rede, geen rede, om maar te leven soos ons voorheen gelewe het nie. Want as ons leven soos ons voorheen gelewe het, ontken ons die verandering wat Jesus Christus kom bewerkstellig het in ons levens. Daardie verandering is reeds bewerkstellig. Daardie verandering is reeds afgelaai. Laat ons het aangryp met alles wat ons het. En kom ons installeer dit. Kom ons bou dit in ons wese in. Kom ons bou dit in ons sagte ware in. Die sagte ware is nie die vlees en die bloed waarin ons kan vat nie. Die sagte ware is dit wat aan God behoort. En kom ons rig ons geestelike lewe so in dat Jesus Christus as abdheid sigbaar kan wees in ons lewens. Amen. Here, ons is besig in hierdie reis met u adresse en elke keer is daar iets niets wat ons ontdek van u, ons Here en ons God, maar ook van onszelf. En ek dink as ons 'n selfoon vat hierna en daar kom 'n sagte ware opgradering op ons skerm, gaan ons anders daaroor dink. Here Jesus, dankie dat u die verandering gebring het. Dat u die verandering is. En dat ons in en deur u lewe kan deel in daardie verandering. Ja, dis by geleenthede soos die vanoggend waar ons daardie verandering aflaai. Maar die vraag is, gaan ons dit nou installeer? Want dit is ons taak. Ons moet dit gaan installeer die oomblik as ons hier uitstap. Geer dat ons dit nie sal vergeet nie. Want Here, ons is gedagtes is so besig die oomblik as ons by die deur uitstap, dan dink ons alweer in 'n klomp ander goed en dan vergeet ons dat ons hierdie opgradering moet installeer in ons stelsel in. As ons nie weet hoe nie, kom leer ons. Kom wys ons. Kom raak ons aan met u Gees. Sodat hierdie opgradering in ons lewens sigbaar sal wees in die wêreld waarin ons leef. Dankie vir ons gemeenskap van gelowiges. Dankie dat ek kan bid vir hierdie gemeente en vir die kerk in Hebreë, Potchefstroom oor die wêreld heen. Ons kom bid vir elke lidmaat van ons, Here, wat in en uit die hospitaal beweeg, wat thuis aansterk, wat nog steeds in die hospitaal is, wat hospitaal toe gaan, vir lidmate wat geliefdes aan die dood afgestaan het. En ons bid en vra dat u daar self die vertroosting en die genesing ook sal wees. Gebruik ons in hierdie week om met hierdie sagte ware opgradering te leef, ook in ons werksplek, waar ons onsself ook al mag bevind. En so dat ons ander daarvan kan vertel, dalk net deur die manier en die wyse waarop ons leef. Aan u Here kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Vriende, ons antwoord op hierdie boodskap wat ons vanoggend dan nou gehoor het, is lied 338. En ons gaan lied 338 al vier die verse sing. En nou gaan u dink, maar die dominee het nou nog 6 maande oor voordat hy by Kersfees kom. Dit is 'n Kerslied. Maar het gaan juist vir my omdat Kersfees en die Kersliedere iets getuig van God wat mens word in Jesus Christus. So ons sing lied 338 vanoggend saam, vers 1 tot 4. En antwoord op wat ons gehoor het. En gaan dan huis toe en dan gaan installeer u hierdie opgradering in jou eie lewe. Kom ons staan en dan sing ons saam.
sien die sterre praat, die engel wat die boodskap bring, die hemel koor wat juig het saam, die seun van God kom by. Godse beeld vertoon, die voort wordt mens die hemel heer, God self dan in ons armoed neem, ons kan dit oor en ontvang die seën van ons Here en gaan leef in sy genade en sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly by jou. Amen.